Aletta, dis Frederik wat praat. Ek bel net. Jy bel net en sê my, jy het my so lief. Beloof my die sterre, maar ek weet jy lieg. Jy bel my aanhoudend en gee my geen rus. Jy maak my gedaan met jou ewige sweet. Luister hier, Aletta, ek chase, is ons afgesnui. Aletta, luister hier, hallo.